Die witbroodfase is verby vir Arno en Carla. Dani doen alles in sy vermoë om Marco te wen en Alice besef Penny se lewe is in gevaar. Dis jou Diepe Waters voorskou vir 17 tot 20 November. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom. En as jy al 'n ou vriend is hier, welkom terug. Ek wil net graag aan almal sê, baie dankie dat julle inteken op hierdie kanaal. Ons het al oor 1000 intekenare. Baie dankie, ek waardeer elkeen van julle. Kom ons spring dadelik weg. Maandag 17 November. Letty is bekommerd oor Henry. Vandat Alice weer haar opwagting gemaak het, is niks soos dit was nie. Carla besef dat die witbroodfase verby is. Mens kan seker ook nie so lank in daai bubbel lewe nie. Die gesegde gaan ons iets soos trou is nie perde koop nie, en ek dink die paartjie besef dit nou. Carla en Arno het hopeloos te vinnig getrou. Hulle het nie eers weer hulle saamwees geniet nie, maar vinnig in die huwelik inbetree. Kom ons hoop maar dit werk vir hulle uit. Theresa bekommer haar al hoe meer oor Dani. Dani se wil om beter as Marco te wees, begin nou sy gesondheid ook affekteer. Hier kan 'n mens dalk Skalk en Leandri blameer. Die manier hoe hulle die seuns teen mekaar opvryf, is regtig nie reg nie. Gaan Skalk ooit verander? Wat dink julle? Dinsdag 18 November. Letty, Henry en Auntie G span kragte saam om vir Alice op te spoor. Waarmee is sy nou weer besig? Dinge bly maar 'n bietjie suur tussen Arno en Carla, want hulle kan nou maar net nie op dieselfde bladsy kom nie. Dinge lyk ook maar nie goed vir Gys nie, want die arme ou begin eensaam voel. Hy like nou glad nie die ding tussen Frans en Zelda nie. Ek moet sê, ek geniet nogal vir Frans. Wat dink julle van Frans? Woensdag 19 November. Woensdag is nie veel beter vir Carla en Arno nie, want dinge tussen hulle bly maar gespanne. Nina en Carla besluit om vir Hanlie te verras, maar waarmee? Alice besef dat Penny se lewe in gevaar is. Oh, dit klink nie goed nie. Dan beweeg ons aan na Donderdag 20 November. Letty is woedend vir Henry. Wel, ek dink ek sou ook al gewees het as ek Letty was. Carla stel Gys teleur. Hoekom? Dani doen alles in sy vermoë om Marco te wen, maar dit het groot nagevolge. Hier kom probleme.